Goeiedag en baie welkom hierso by ons oordenkings. Ons trek vandag by Johannes 15 nog steeds en kom ons hoor wat sê die Here. Julle is my vriende, julle allemaal wat leef soos ek van julle verwag. Nou, in hierdie gedeelte kom maak Jesus seker een van die grootste stellings in geskiedenis. Hy kom sê dat ons as 'n mens het kan so 'n verhouding met die Here hê, met hom hê, dat hy ons kan sien as vriende. Nou, ek weet nie van jou nie, maar as dit is iets om te sê, hierdie persoon of daai persoon is jou vriend. Maar in die gedeelte kom sê Jesus dat julle kan my vriende wees, dat ons sy vriend kan wees, dat ons in so 'n verhouding kan leef met hom. Maar wel, die Here kom sê dit nie net goedkoop nie, hy kom sê dit nie sommer maar net nie. Hy kom sê dit so, dat wanneer ons doen wat hy verwag, dan is ons sy vriende. Jy sien, die ding is, ons kan nie net sê ons is vriende van die Here, maar ons lewe net soos wat ons wil nie. Ons moet lewe in sy wil, in 'n verhouding met hom. Ons moet luister na sy stem. In dit noem hy ons vriende. Nou, ek weet nie van jou nie, maar ek sal graag wil geken word as 'n vriend van God. En ek wil graag in daai verhouding leef. Maar dit gaan van my verwag, dat ek elke dag moet gehoorsaam en luister vir hom en doen wat hy vir my vra. Mag jy vandag luister na Jesus se stem. Mag jy doen wat hy dit van jou vra. En in dit kan jy beleef dat hy vir jou sê, jy is my vriend en ek het jou lief. Kom ons bid dit nou ook saam. Here, so baie dankie, Here, dat u hierdie groot stelling kom maak vir ons, Here, dat ons u vriend kan wees. Jesus, Here, dit is iets onder die hart om net te kan besef dat u so 'n verhouding met ons wil hê. Dat die Skepper, die koning van die heelal, ons op so 'n vlak wil ken. Here, ek bid vir elkeen wat nou hierna luister, Here, dat u dit sal bewustelik maak in ons hart. En Here, dat ons in hierdie verhouding sal leef soos vriende, maar Here, dat dit nie net iets is wat ons sê nie, maar Here, dat dit sal wys in ons lewe dat ons 'n vriend is van God. Here, dankie vir dit. Dankie vir u liefde in Jesus naam. Amen. Baie dankie. Onthou ons eredienste môre op livestream, Facebook, op al hierdie platforms. Maak seker jy skakel in. Lekker dag. Goed gaan.